steen. Ek moet seker maak elke plant is al reg. Hierdie een lyk al reg. Ja, lyk ook nice. Waar hou ek my alles verkuif vandag? Kom, ons gaan huis toe. Chill ons 'n bietjie. Bietjie rustig, nee. Kyk, sien julle iets? Ja, sien. Hop, daar's 'n polisie. Tot hulle bekaf. Kuistes kleer. Kijk, kuistes kleer. Kom, beweeg. Die plant. Wortelgrap, en haal op. Ons gaan bij. Laat ik die spullen zo. Die wortelgrap. Is jy so versigtig, hou? Mama, jy die sakkie. Wow, hier is nie fake nie. Dis definitief. Sjagtag. Nou soek ons die beertapper. Kom. Kyk die graaf. Kom, beweeg. Ons gaan rytjies mense. Ja, baie lyk mens. Sjagtag om. Hy's 'n baie delicate plant. En as jy hulle so krom en so pluk en ruk aan die plant, dit nie gaan nie. Ja, ja, meneer, as hy die handskoene aan. Ja. Hy wil net sien of dit nie raak. Nee, meneer, nie hier nooit. Mama, is dit jou skyn? Ek skuldig. Nee, ek bedoel ek is onskuldig, meneer. Nee. Jy verdien 25 jaar en ek trou. Kom, loop ons.